Voorware voorreg om weer saam met jou te kan kuier in God se woord. Ek is Rinus van Sion in Parys. Vanmôre praat ek met jou oor gebruik vir sy eer. Ek lees vir ons uit Matteus 27 vers 6 en vers 7. Die hoofpriester het die geld toegeneem en gesê: "Ons mag dit nie in die tempelskatkis gooi nie, want die bloed van 'n mens kleef aan hierdie geld." Na 'n samespreking het hulle besluit om die stuk grond van die pottebakker daarmee te koop en dit te gebruik as 'n begrafplaas vir vreemdelinge. In Bybelse tye, as 'n pottebakker krake of 'n chip in iets wat hy gemaak het ontdek het, sou hy die beskadigde voorwerp buite die werkswinkel gooi. Met verloop van tyd sou hierdie area vol gebreekte erdewerk word. Omdat niks daar kon groei nie, was dit vir niks goed nie, behalwe om as 'n begrafplaas te gebruik vir vreemdelinge en reisigers wat geen ander plek gehad het om begrawe te word nie. Dink vir 'n oomblik saam met my. Die bloedgeld van Jesus Christus is gebruik om 'n plek te koop waar gebreekte erdewerk en dooie liggame was. Dis presies wat ons is. Verpletterd, dood en goed vir niks. Watter hoop is daar vir gebreekte erdewerk? Net dit, as dit warm genoeg verhit kan word en weer in water geplaas kan word, sal dit weer bruikbaar en terugkoopbaar word. As ons as gebreekte stukke erdewerk word, verhit word deur die beproewing wat die Here in ons toelaat, verwarm word deur die liefde wat hy vir ons het en gewas word deur die water van die woord wat hy aan ons gee, begin ons hervorm en gebruik te word vir sy eer. Mag die Here jou en my in hierdie dag vir sy eer gebruik. Die Here seën jou. Amen.